Goeiedag, dit is Steven Davids hier. In die video gaan ons voort rondom die kinderdoop. As jy nie die vorige video gesien het nie, raai ek jou aan om asseblief die vorige video te kyk, want hierdie is net 'n opvolg daarvan. Jesus self het die teken van die Godsbelofte verander. Die Ou Testamentiese tyd was die teken bloed gewees, die lam is het gebloei vir ons, daar was bloed gewees aan ons vooruit, en dan kom Jesus aan die kruis, en as die soldaat die spies in sy sy steek, dan is daar bloed, en daar is ook water, want die Nieuwe Testamentse watertyd begin nou daar op die kruis saam met Christus. Jesus' kruis, dood en bloedvergieting is die einde van die belofte van die Ou Testamentiese tekens van die bloed. Jy weet, die Nederlandse geloofsbelijdenis artikel 34 stel het so mooi. Ons glo en bely dat Jesus Christus, wat die einde van die wet is, Romeine 10 vers 4, sê van Christus is die einde van die wet tot gerechtigheid vir elkeen van wat glo. Ons glo en bely dat Jesus Christus, wat die einde van die wet is, deur sy bloed te stort, 'n einde gemaak het aan elke ander bloedvergieting wat 'n mens tot versoening of voldoening van sonde sou of kan of wil aanwend. Hy het die besnijdenis wat met bloed gepaard gegaan het, afgeskaf, en in die plek daarvan die sakrament van die doop ingestel. In die plek van die Ou Testamentse teken van die bloed, bring Jesus die teken van die water. Jesus' bloedige kruisdood is genoeg. Hy doen het aan die kruis as water en bloed. Uit sy wonds vloei daar. Johannes 19 vers 34 sê, maar een van die soldate het met 'n spies in sy sy gesteek. En dadelijk het daar bloed en water uitgekom. Die teken, die tye verander. Nooit weer sal enige bloed weer hoef te vloei in ons verhouding met God nie. Ons waterdoop wys hier na die volmaakte bloedvloeiing, gedoen deur Jesus. Romeine 6 vers 3 sê, of weet julle nie, dat ons almal wat in Christus gedoop is, in sy dood gedoop is nie. Jesus verander self die teken van die belofte, vanaf bloed na doop, as hy die doop instel, in Matteus 28 vers 19 sê, gaan dan heen, maak al die nasies my disciples, en doop hulle in die naam van die Vader, en die Seun, en die Heilige Gees. Waarom doop ons dan kinders? Die antwoord is, die Jesus se dood, word ons as kerk die nuwe en die ware Israel. Ons as kerk is die nuwe en die ware Israel. Galasiërs 6 vers 15, sê so mooi wanneer 'n mens glo, maak het nie meer saak of jy besny is of nie. Al wat nou saak maak, is dat jy 'n splinternuwe mens is. 'N splinternuwe skepping. Almal wat volgens Christus se nuwe reëls leef, is nou deel van die nuwe Israel. Romeine 2 vers 28 sê, want om 'n Jood te wees, is iets uiterlik nie, en besnijdenis is nie iets wat uiterlik aan die liggaam geskied nie, inteendeel, iemand is innerlike Jood, en besnijdenis is iets van die hart, geestelik nie, letterlik nie, so iemand ontvang lof, nie van mense nie, maar van God. Ons is innerlike Jode, ons is geestelik besny, in die hart. Romeine 4 vers 11 en 12 sê, so het Abraham die vader gewil van almal wat glo, ons almal, terwyl hulle onbesnede is, solang dit ook vir hulle as regverdiging toegereken is, kon word. So het Abraham ook die vader gewil van hulle wat nie bloot besnede is nie, maar wat boonop in die voetspore volg van ons vader Abraham, wat geglo het,
toe hy nog onbesnede was. Abraham was onbesnede, hy het geglo. En ons is onbesnede na die vlees. Hy is ons voorvader, want ons is besny in die hart, en ons doop is ons besnijdenis. Ons is die ware, die nieuwe Israël. Abraham is ons voorvader. Romeine 6, 4 vers 16 en 17 gaan verder en sê, Hy Abraham is ons allemaal sy vader, soos daar geskryf is, ek sal jou die vader van baie nasies maak. Nie vleeslike Israël nie, nee, dat is nou een geestelike Israël. Maak jy saak wie is, is Afrikaner, Griek, Portugees, Mozambieker, Braziliaan, al die nasies. Ons het Abraham as ons geestelike voorvader, as ons glo, ons is die geestelike, ons is die nieuwe Israël. O, en dan kom so wonderlik, ne? In Exodus 19 vers 6, kom maar baie belangrike tekst, vir my sal julle koninkryk van priesters en een heilige nasie wees, dis die woorde wat julle van die Israëliete van die vlees moet orde, sê vir julle, julle koninkryk van priesters, heilige nasie, en dan, vir wie moet julle dit sê? Hoor sê 1 Petrus 2 vers 9, julle echter, julle die mense wat in Christus glo, julle maak nie saak wie is nie, Griek, Portugees, Afrikaner, Somaliër, wie ook al, as die in Christus glo, hier is die nieuwe Israël, julle echter is een uitverkore geslag, een koninklijke priesterdom, een heilige nasie, zodat julle die deugde kan verkondig, van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderlijke lig. Dis die wonderlijke nasie, heilige nasie, wat eerste daar gesê was, vir die Israëliete, julle is nou die geestelike Israëliete, julle is die nieuwe Israël. Baie dankie dat u die video gekyk het. Ons waardeer constructieve en opbouwende bydraes. Please like and share this video and please subscribe.